Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons leer hier uit die boek Spreuke uit, iets van die wysheid van Salomo. En Salomo skryf nie 'n klomp reëls en wette neer nie. Is iets van 'n man wat sit en kyk oor die mensdom, oor sy koninkryk, oor ryk en arm, oor slawe en werkers, oor oud en jonk en hy kyk daaroor en dan sê hy: "Ek het gesien, dis hoe die lewe werk. Ek het gesien dit werk. Ek het gesien dit werk nie." So dis net kom ons gaan kry wysheid by die wyse Salomo. Vandag sin sê 'n pak sla suiwer die kwaad. Straf maak die binnekant skoon. Ek dink voordat ons nou moet praat oor as 'n pak sla reg of verkeerd in ons landswet wat sê jy mag nie 'n kind tug nie of wat ook al. Ek dink kom ons maak hierdie versie iets meer van pyn, teleurstelling, hartseer, iets wat gebeur met jou wat jy nie verstaan nie. Hy sê wanneer dit gebeur, wanneer daar 'n bietjie aan jou gewerk word en 'n seer en 'n pyn, dit maak die binnekant skoon. Ek dink ons almal het al deur goed gegaan, hè, teleurstelling, mislukking, pyn, dood van geliefdes, werksverlies en so kan ons aanhou. Wat gebeur op daai tyd? Dit maak jou hart oop, maak jou binnekant oop. Ja, jy's kwaad vir die Here, jy's kwaad vir die baas, jy's kwaad vir jou ex-man of vrou of wat ook al, maar deur al hierdie woede, wat eintlik gebeur is, jou binnekant gaan oop. En jy's vir die eerste keer oop om goed te hoor wat jy nooit voorheen wou hoor nie. Wat's jou aandeel? Wat's jou fout? Wat's jou bydrae? Hierdie skrif sê, wanneer ek en jy deur moeilike tye gaan, dis wanneer ons groei. Dis wanneer ons kan verbeter, mits ons die lesse leer. So wat van ek en jy besluit, wanneer ons deur moeilike goed gaan, kom ons groei eerder daardeur as wat ons agteruit gaan. Kom ons gaan nader aan God. Kom ons gaan nader aan wysheid eerder as wat ons harder en kwaader en weggaan van God en die pyn geen effek het nie. Kom ons bid dat teleurstellings my laat groei. Bid dit saam. Hemelse Vader, ons almal moet deur dinge werk in hierdie lewe. En hier is die gebed. Here, help my om positief te werk deur teleurstelling. Enige pyn, enige teleurstelling of iets wat gebeur, laat dit my nader aan U bring, laat dit my binnekant oopmaak, laat dit my verdiep as mens, laat dit my vul met empatie vir ander mense. Here, laat U wil geskied deur elke hartseer waardeur ek moet werk. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die beskerming deur alle pyn. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.